Farmboek is 'n gratis aanlyn inligtingplatform wat boere, besighede en individue met tydige inligting verskaf om probleme op te los in die landbousektor en ook die hele ekonomie. Probleme word gekoppel aan oplossings of produkte wat vir die betrokke probleem aanbeveel word. Die gebruiker het dan ook 'n keuse van verskaffers wat die betrokke produk of diens in sy area kan verskaf. Dit het sy eie weerkanaal in samewerking met Syngenta en binnekort ook aanlyn veilinge, eiendomme, opkomende veilinge, 'n navraagsisteem en vele meer. Farmboek voeg waarde toe met spesifieke inligting en keuses. Farmboek se inligting is gestruktureer sodat enige iemand dit met gemak kan gebruik. Farmboek is gebruikersvriendelik en werk as volg. Klik op Agri Information, dan op Vegetables, dan op Tomato en op Diseases and Infections, dan op Laat Roes. En dan het jy jou oplossings en aanbevelings, selfs waar middels in jou streek beskikbaar is. Daar's geen ander platform wat dit alsbied nie. Farmboek, alles in een vir die boer se gemak.